Hallo junior gidse, ek is veldgids Gavin. Ek hoop allemaal is so opgewonden soos wat ek is van vandagse safari. En jylle raai wat ons vandag gaan leer? Is korrek, reptiele. Reptiele is van die meest interessante dieren op die aarde wat al hier is vir miljoene jare. Daar is omtrent 6550 species op die aarde, waarvan 480 species in Suid-Afrika voorkom. Reptiele is in 4 groepe ingedeel, waarvan 3 groepe in Suid-Afrika voorkom. Die 4 groepe is soos volg: Testudines, wat skulpaaie is, Squamata, wat al die slange en akkedisse is, dan is daar Crocodilia, wat die krokodille en alligators insluit. Dan is daar 'n brugakkedis wat in Nieu-Seeland voorkom. So wat is 'n reptiel? Die meest prominente kenmerk van reptiele is dat hulle 'n haarlose vel het wat bedek is met skubbe. Hulle is gewerweld en die meeste van hulle lê eiers, sommige van hulle is lewendbarend. Lewendbarend beteken dat hulle wel eiers het, maar die eiers broei uit binne in die volwasse dier. Reptiele is koudbloedig. Dit beteken nie dat hulle bloed koud is nie. Hulle is afhankelijk van die omliggende temperatuur om hulle liggaamshitte op te bou. Gewoonlik sit hulle en bak in die son. Akkedisse. Akkedisse word oor die algemeen op land gevind, van die kleinste geitjie tot die grootste komodo draak. Daar is omtrent 230 species akkedisse in Suid-Afrika. Die dieet sluit in van insekte tot middelmatige groot soogdiere. Slange. Slange word in alle habitatte gevind in Afrika. Slange het nie bene nie en het ook nie ore nie. Alle slange is karnivore. Daar is 143 species slange in Suid-Afrika. Hulle dieet sluit in enige iets van insekte tot by soogdiere. Slange se visie is baie goed. Hulle kan wel nie goed hoor nie, maar kan vibrasies voel. Slange proe deur die tong uit te steek. Slange kan baie groot prooi insluk. Hulle haak die onderste kaak uit en sluk die prooi so in. Slange kan baie gevaarlik wees. Slange het tande wat 'n pynlike byt kan gee, maar kan ook gif inspuit met die giftande. Slange word geklassifiseer in 4 groepe gebaseer op hulle tandstrukture. Die 4 groepe is soos volg: vaste tandslange, agtertandslange, vaste voortandslange en voorste tande wat kan skarnier. Kom ons kyk na spesifieke slange. Die swart mamba. Die swart mamba is sekerlik die mees gevreesde slang in Afrika. Die mamba het 'n reputasie dat dit onvoorspelbaar kan wees. Die mamba is ook die langste giftige slang in Afrika. Die mamba het 'n neurotoksiese gif wat die prooi onmiddellik verlam. Die luislang. Die luislang is die langste nie-giftige slang in Afrika. Die luislang wurg die prooi totdat dit dood is en sluk dit dan in. Die luislang is bekend dat dit middelmatige tot groot prooi soos bokke en varke kan insluk. Die pofadder. Die pofadder is die mees wyd verspreide slang in Afrika. Die pofadder is ook verantwoordelik vir die meeste slangbytsterftes in Afrika. Die pofadder het sy naam gekry van die susgeluid wat dit maak as dit gekonfronteer word. Die pofadder het skarniertande wat 'n sitotoksiese gif afgee. Pofadders is vreeslik goed gekamoufleer. Kan jy die slang sien in die foto? Die boomslang. Die boomslang is een van die mooiste slange wat die mees aktiefste is in Afrika. Die boomslang woon hoofsaaklik in bome. Die boomslang spesialiseer ook daarin deur verkleermannetjies te vang. Die boomslang se tande is agter in die mond wat 'n hemotoksiese gif afskei wat die prooi verlam. Kom ons kyk na die see skilpad, waterskilpad en gewone skilpad.
Skilpaaie lewe op land en in water. Almal lê eiers op land. Die skilpaaie eet 'n verskeidenheid van voedsel en is oor die algemeen baie stadig. Kan jy die story onthou van die haasie en die skilpad? Die seeskilpad. Seeskilpaaie woon in die see. Seeskilpaaie is bekend dat hulle ouer as 100 jaar kan word. Sekere seeskilpaaie is vegetariërs en ander eet skaaldiere, soos krabbe en krewe. Seeskilpaaie lê eiers op land. Seeskilpaaie het ook aangepaste bene wat soos spane lyk. Hulle gebruik dit om mee te swem. Waterskilpaaie. Waterskilpaaie is woonagtig in varswaterbronne. Hulle is omnivore. Weet jy wat 'n omnivoor is? Dis korrek. Hulle eet beide plante en vleis. Waterskilpaaie bak in die son om hulle liggaamstemperatuur op te kry. Die landskilpad. Landskilpaaie lewe op land en is bekend dat hulle ouer as 40 jaar kan word. Die bergskilpad is die mees algemeense skilpad in Suid-Afrika. In Engels is hulle bekend as die leopard tortoise. Die skilpad is 'n vegetariër. Hierdie is die einde van die module.